Ons is terug by Openbaring 20 en ek het 'n engel uit die hemel sien neerdal met die sleutel van die afgrond en 'n groot ketting in sy hand. En hy het die draak gegryp, die ou slang wat duiwel en Satan is, en hy het hom gebind 1000 jaar lank en hom in die afgrond gewerp en hom toegesluit en het bo hom verseël, sodat hy die nasies nie meer sou verlei totdat die 1000 jaar volëindig is nie. Daarna moet hy dan 'n kort tydjie ontbind word, en ek het trone gesien, en hulle het daarop gaan sit, en aan hulle is die oordeel gegee, en ek het die siele gesien van die wat onthoof is oor die getuienis van Jesus en oor die woord van God, en die wat die dier en sy beeld nie aanbid het nie, en die merk op hulle voorhoof en op hulle hand nie ontvang het nie, en hulle het geleef en as konings geregeer saam met Christus die 1000 jaar lang. En die ander dode het nie herlewe totdat die 1000 jaar volëindig was nie. Dit is die eerste opstanding. Salig en heilig is hy wat deel het aan die eerste opstanding. Oor hulle het die tweede dood geen mag nie, maar hulle sal priesters van God en van Christus wees en sal saam met hom as konings regeer 1000 jaar lang. Ek gaan stop hier. Kyk, die hoofstuk gaan nog voort tot en met vers 15. Ek het nou hier gestop by vers 6, want in hierdie eerste 6 verse het ons 'n hele klomp interessante dinge wat in die Bybel vir ons baie duidelik uitgespel word. Ons het die afrekening van Satan, ons het die aanbreek van die 1000 jaar vrederyk, ons het die trone wat reg gesit is, die wat gesterf het as martelaar in die groot verdrukking, wat hulle krone ontvang, wat saam met Christus regeer, en ons het nog die eerste opstanding wat vir ons beskrywe word. So, hier is heelwat dinge wat ek oor moet gesels, so voordat ons na die ander verse toe gaan, kom ons bly net vir 'n oomblik waar ons is. Nou, u sal onthou, dat toe ek met u 2 weke gelede gesels het, oor die 1000 jaar vrederyk, het ek, en ek wil dit net gou weer herinner, vir mense wat nou nie geluister het na die program nie, het ek mos met u gesels oor die feit, dat die 1000 jaar vrederyk is die vervulling van die belofte wat aan Jesus Christus gemaak is deur die Vader, dat die Here God sal aan hom die troon van sy vader Dawid gee. Dit is in Lukas 1, vers 31 en 32. So baie duidelik lees ons dit, en Jakobus het dit mos bevestig, in Handelinge 15, vers 15 en 16, toe hy sê, daarna sal ek terugkom, dit sê die Here, en die vervalle hut van Dawid weer oprig, en wat daarvan verwoes is, sal ek weer oprig en dit herstel. Nou ons weet dis die Here Jesus wat dit gaan kom oprig, want hy moet op die troon van sy vader Dawid sit. U sal ons ook onthou in die profeseë van die Ou Testament, soos byvoorbeeld in Jesaja 9, Jesaja 11 en die aanverwante plekke, word ons gesê, 'n kind is vir ons gebore, seun is aan ons gegee, heerskappy is op sy skouer, hy word genoem wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige Vader, vredevors, en hy klim die heerskappy, en hy sal sit op die troon van Vader Dawid, van sy vader Dawid. So wat ons hier sien, is dat Jesus Christus moet die troon van Dawid bestyg in Jerusalem. Wanneer het dit gebeur? Dit het nooit gebeur toe hy op aarde was nie. Hy is gekruisig. Daar's nou al 2000 jaar bykans wat verloop het daarna, en dit het nog steeds nie gebeur nie. So die 1000 jaar vrederyk, daar moet 'n 1000 jaar vrederyk wees, vir die eenvoudige rede, dit is wanneer Jesus Christus sy troon vestig in Jerusalem, die aarde word gedeeltelik herskep, soos ons sien in Jesaja 9 en 11, en dan sal dit 'n heuglike dag wees vir koning Dawid, want ons het gesien, dat uit Psalm 89 en uit Esegiel 34 en 37, die Here sê, ek sal Dawid weer opwek, hy sal 'n opstanding beleef, en Dawid sal saam met Christus regeer, ook die Jode, in Daniël 7, hulle sal saam die koninkryk in besit neem, want die heerskappy volgens Daniël 7 word aan hulle gegee, en ook die apostels, dit is 'n vervulling van toe Jesus hulle beloof het, dat julle wat my gevolg het, wat alles verlaat het, in die wedergeboorte, dit is nou die nuwe bestel, wanneer die seun van die mens op sy heerlike troon sal sit, sal julle ook sit in die stamme van Israel oordeel, in ander woorde, julle sal krone ontvang, en in 'n bevoorregte posisie wees, om in die koninkryk van God te sit, saam met my, en dit was ook 'n belofte in Lukas 22, dat julle sal saam met my in my koninkryk sit. Onthou jy daar in vers 29 en 30. Die kerk van Jesus, Openbaring 2 en Openbaring 5, is konings en priesters, so ook die kerk, die wat loon ontvang, wat krone ontvang, sal saam met hom regeer. Dit was 'n belofte wat die Here gegee het, in vers 26 en 27 van Openbaring 2, en dit is dat as jy
oorwin, sal jy saam met my regeer. En wat van die 144.000? In Openbaring 7 lees ons van hulle. Nou hulle moet ook kom regeer, en ons weet dat dit sal vir hulle 'n tydperk wees van regeringskap. En die martelare, hier het ons dit nou gesien in vers 4, die wat nie die anti-kris aanbid het nie, sy beeld nie aanbid het nie die merk ontvang het nie, hulle het geleef en as konings regeer. En dan ook wat van al die Ou Testamentiese heiliges, die Abraham, Isak en Jakobs van die Ou Testament, dat hulle moet ook kom regeer. So, vriende, die 1000 jaar vrederyk is die platform waar al hierdie heerlike messiaanse profesieë van die Messias ryk, die vredesryk, wanneer hierdie vredesryk moet volbring word, wanneer alles wat geprofeteer is tot vervulling kom, en die 1000 jaar vrederyk, die letterlike periode van die 1000 jaar vrederyk, skep dan hierdie geleentheid. So in Openbaring 20, in die eerste gedeelte, het ons nou gesien, die afrekening van Satan, en dan natuurlik die 1000 jaar vrederyk en die opstandings, die 2 opstandings, met betrekking tot die ewigheidslot van die mens. En natuurlik verder, in Openbaring 20 het ons Gog en Magog, die slag van Gog en Magog, né? En dan die laaste oordeel of eindoordeel van die ongeredde dode. Nou dit bring nou vir my, terug by Openbaring, hoofstuk 20 vers 1, die afrekening van Satan. As jy mooi oplet en jy noukeurig lees, dan gaan jy sien, dat uit die hemel, dit is nou net na die wederkoms van Christus, Openbaring 19. So ons is nou reg aan die einde van die 7 jaar groot verdrukking, so pas, dis nou Openbaring 19:20, is die anti-kris en die valse profeet lewend deur Christus in die poel van vuur gewerp, né? Hulle word weggewerp in die buitenste, hulle word in die poel van vuur gewerp, en nou lees ons die volgende woorde in vers 1. En ek het 'n engel uit die hemel sien neerdal. Nou hierdie engel wat God uit die hemel uitstuur, het 'n sleutel van die afgrond. En ons weet die woordjie afgrond, abyssos, dit is nou die bodemlose put, wanneer hy nou sê, en hierdie put sal oopgemaak word, want hierdie put is in die buik van die aarde, en hy het 'n deksel op, en ons het mos al gelees in Openbaring 9, lees ons mos van hierdie put, en ons weet dat daar binnekant, in daai put is daar hitte, dit is baie warm, en die demone het by Jesus gepleit, om hulle nie soontoe te stuur voor die tyd nie, maar ons lees in Openbaring 9, vers 2, en hy het die put van die afgrond oopgemaak, en daar het rook opgekom uit die put, soos rook van 'n groot oond, en die son en die lug is verduister deur die rook van die put. So, wat jy hier kan sien is, ons sien hier is 'n engel, hy het 'n sleutel, hy kan die put oopsluit en toesluit. In ander woorde, hy het gesag, en hy het 'n ketting. So daar is kettings wat vlees kan vasbind, en daar is kettings wat gevalle engele kan vasbind, want Satan is 'n gevalle engel, hy is 'n gerub wat geval het, en nou, hy word vasgebind met 'n ketting, en dan word hy gewerp, hierdie engel wat direk uit die hemel uitkom met volmag van God, Satan wat nou geoordeel word, die oordeel is, dat hierdie engel gaan Satan nou, binne in hierdie put, gebind, hy word eers vasgebind, en dan word hy in die put gegooi. Dit beteken, Satan kan nooit vir 1000 jaar uit daai put uit nie, want nommer 1 is hy vasgebind, en nommer 2 word die dekselboom verseël, soos wat daar nou staan in hoofstuk 20, daar staan, hy het die draak gegryp, vers 2, die ou slang, wat die duiwel en die Satan is. So nou weet ons wie's die draak. In die hele boek Openbaring lees ons hier van hoofstuk 13 tot hoofstuk 12 af eintlik van die draak. En hier tot in Openbaring 20 lees ons van die draak. So van Openbaring 12 tot en met Openbaring 20 lees ons van die draak. Nou hier het ons wie die draak is. Die ou slang wat die duiwel en Satan is. So die draak in die boek Openbaring is niemand anders as die ou leenaar, die teestander van God, die duiwel homself. En hy het hom vasgebind en hy het hom in die put gewerp. Daar staan, hy het hom gebind in vers 2 en in vers 3 en hom in die afgrond gewerp en hom toegesluit en dit bo hom verseël. So Satan word uit hierdie wêreld, wat jy moet onthou, in 7 jaar van tevore, né, waar ons was by Openbaring 12, is Satan met sy engele finaal uit die hemel uitgewerp op die aarde vir die laaste 3,5 jaar.
Onthou, Satan is mos nou op die aarde gewees vir 3,5 jaar termyn, die laaste 3,5 jaar van die 7 jaar groot verdrukking, en hy kan nooit weer tot die hemel toegang hê nie. Maar nou word hy nog verder van die hemel af weggewerp. Hy word nou in die put, in die aarde, in die bodemlose put. Hy word daarin gewerp, maar nie voordat hy vasgebind is nie. So hy word met kettinge vasgebind deur hierdie engel, en dan word hy in hierdie put gewerp, en dis 'n put van pyniging. En daar's rook wat daar uitkom soos van 'n oond. Ons lees ook in Matteus 8 en in Lukas 8 dat die demone, die bose geeste het met Jesus gepleit, toe hy die demone uit mense uitgedryf het, toe hulle gepleit, het hy gekom om ons voor die tyd te pynig, en hulle het hom gesmeek, sê die Bybel, om hulle nie na die onderwêreld af te stuur nie. So hulle wil nie, en dit is dan 'n ander naam vir die bodemlose put, die onderwêreld, om te gaan in Abyssos, die afgrond, en hy het natuurlik 'n deksel met 'n sleutel, so daai plek is toegesluit. Daar's baie demone daarin, ook op hierdie oomblik. Daar's nie net demone op die aarde, bose geeste nie, maar ook in die put. En hierdie ander wat op die aarde was, het gesmeek, hulle wil nie nou al soontoe gaan nie, so hulle weet hulle moet soontoe gaan. En ons weet dat ook, dat die demone sal ook vir 'n tyd lank van die aarde moet verdwyn, en al hierdie dinge gaan in hierdie tydperk gebeur in die 1000 jaar vrederyk. En nou gaan Satan daar wees, gebind in die put van pyniging vir 1000 jaar lank. En die put word bokant hom verseël. So Satan sal vir 1000 jaar geen mens, volk of nasie kan verlei nie. Want hierdie plek, die bodemlose put, is nou sy gevangene bewaarplek. En nou moet ek ook in dieselfde asem sê, dis nie die hel nie. Jy moet nie dit verwar met die hel nie, want onthou, hy moet uit hierdie put uit, moet hy hierdie afgrond Abyssos, hierdie gevangene bewaarplek vir demone, waarin Satan ook ingewerp gaan word. Hy gaan mos vrygelaat word in vers 7, en wanneer die 1000 jaar volëindig is, sal die Satan uit sy gevangenes ontbind word. En dan gaan hy vir 'n kort tydjie die nasies van die aarde verlei, want hy kon dit nie nou doen vir 1000 jaar, en dan gaan die Here net doodeenvoudig die nasies met vuur verslind om Jerusalem, en dan lees ons in vers 10, en die duiwel wat hulle verlei het, is in die poel van vuur en swaal gewerp. Nou eers gaan hy in die poel van vuur en swaal. So die poel van vuur en swaal, wat ook bekend is as Tophet en Gehenna, die twee Hebreëse terme, die Ou en die Nuwe Testamentiese benaming vir die poel van vuur, vir die hel, nou word hy eers in die hel gewerp. Abyssos is nie die hel nie, en Abyssos is ook nie Tartarus nie, want Tartarus is 'n ander gevangene bewaarplek, soos wat ons sien in 2 Petrus 2 vers 4, dit is waar spesifiek gevalle engele wat 'n spesifieke soort sonde gepleeg het, gevangene gehou word. En in my boek, Die Geesteswêreld, hy is in Afrikaans en Engels beskikbaar, verduidelik ek al hierdie dinge in baie groot detail. As jy dit nie het nie, bekom gerus die boek, maar luister ook wat staan in 2 Petrus 2 vers 4, want as God die engele wat gesondig het nie gespaar het nie, maar hulle in die hel gewerp en aan kettinge van duisternis oorgegee het. Nou daai woordjie hel is 'n baie swak vertaling in 2 Petrus 2 vers 4, want die woordjie daar is nie Gehenna nie, dit is 'n ander woord, dit is die woord Tartarus, en Tartarus is ook 'n gevangene bewaarplek, dit is ook 'n plek van pyniging, maar hierdie plek van pyniging is nog nie die ewige hel nie, want eers moet hierdie engele vrygelaat word daaruit op die eindtyd oordeel, en van daar af sal hulle in die ewige hel gewerp word. Kyk, Jesus het mos gesê in Matteus 25, vers 41, gaan weg van my julle vervloektes in die ewige vuur in die hel, wat berei is vir die duiwel en sy engele. Maar hierdie plek wat ek nou van lees, is Tartarus. U lees weer van dit in Judas 1 vers 6. Judas 1 vers 6. En die engele, wat hulle eie beginsel nie bewaar het nie, maar hulle eie woning verlaat het, het hy vir die oordeel van die groot dag met ewige boeye onder die duisternis bewaar. So hierdie engele is in 'n gevangene bewaarplek en wag, want op hierdie stadium, aan die einde van die 7 jaar groot verdrukking, gaan mos net die anti-kris en die valse profeet in die hel wees, Openbaring 19 vers 20, terwyl die gevangene bewaarplek van sekere gevalle engele is in Tartarus, al van die dae van Noag af, soos wat jy lees in 2 Petrus en in Judas, van die dae van Noag af, word hulle in bewaring gehou vir die finale oordeel, wat eers aan die einde van die 1000 jaar sal aanbreek. So terug te kom na Openbaring 20 toe, as ons kom by die bodemlose put. Die bodemlose put is, as mense dit net kan verstaan, dat onder in die aarde, in die buik van die aarde, is daar verskillende vertrekke, noem dit kamers, noem dit bewaarplekke. Een van hulle is die doderyk.
Dit is waar al die verlore mense heen gaan wat sonder Christus gesterf het. Maar nie net sonder Christus nie. Van die dae van Adam en Eva af vir 6000 jaar. Waar is al die mense wat gesterf het, wat sonder God, sonder saligheid, sonder redding gesterf het? Hulle is in die doderyk. Want Lukas 16 verduidelik, en toe die ryk man sy oë in die doderyk ophef, terwyl hy in smarte was. En dan lees ons in die woord van die Here in Numeri 28, en ons lees in die woord Samuel se woord, toe hy opgestaan het, en verskyn het met die heks van Endor, en die taal van Saul, dat hy uit die doderyk uitgekom. So, die doderyk is 'n spesifieke bewaarplek vir mense wat verlore is. En daarom, toe Christus aan die kruis gesterf het, en hy die doderyk toe neergedaal het, toe het hy hulle wat aan die ander kant van die kloof was, die regverdiges, waar Abraham en Daniel en Isak en Jakob en al die gereddes was, het Christus hulle volgens Efesiërs 4 geneem tot in die paradys in die derde hemel. Dit is hoekom, as 'n kind van die Here nou sterf, na die kruisiging van Christus, gaan hy nie meer na die regverdiges se gedeelte in die doderyk onder in die aarde nie, maar vaar hy op in die hemel. 2 Korintiërs hoofstuk 12. En ons weet ook in 2 Korintiërs 5, dat ons sal met Christus wees, ons sal by die Here wees. Ook in Hebreërs 12 word dit vir ons verduidelik. Maar behalwe die doderyk, die een gedeelte, die ander kant is nou vakant, en daar's niks in die ander gedeelte, oorkant die kloof, waarin die ryk man gekyk het na waar Abraham en Lazarus was. Daai gedeelte is totaal vakant na die kruisiging en opstanding van Christus, want daardie gedeelte, al daai salige mense, hulle is nou in die paradys in die derde hemel, want Paulus verduidelik in 2 Korintiërs 12, hulle is weggeruk tot in die paradys, tot in die derde hemel. En wat nou gebeur is, daar is nog steeds ander vertrekke in die aarde, daar is nog steeds die bodemlose put Abyssos, daar is nog steeds, dis die plek van die afgrond, daar is nog steeds Tartarus, so daar is nog steeds ander, en Tartarus is die gevangene bewaarplek van sekere gevalle engele, terwyl baie demone in die put van die afgrond is. Nou, wat gaan gebeur in die Vrederyk, is dat al hierdie bose magte kan nie meer op die aarde wees nie, so die Here moet die aarde van hulle skoonmaak. En wat ons dus nou gaan sien is, vir 1000 jaar lank het die mens die voorreg om op die aarde te wees sonder die invloed van die bose. En die feit dat Satan vir 'n letterlike 1000 jaar verseël word, beteken dus nou dat hierdie tydperk van 1000 jaar moet ook tot 'n einde kom. Hierdie tydperk van die 1000 jaar word ook die millennium genoem. Die leerstelling van die millennium word ook dan deur Giliasme beskryf, wat letterlik die woord Giliasme kom dan van Gilio, 1000, want die woord millennium is 'n samestelling van 2 woorde in Latynse taal, millie, 1000, en anders 'n jaar, so saamgestel beteken dit 1000 jaar. Nou die frase 1000 jaar kom 6 keer in Openbaring 20 na vore. As jy Openbaring 20 vat, en jy lees hom baie noukeurig deur, dan gaan jy 6 keer, 6 maal, gaan jy lees 1000 jaar. Dis 'n spesifieke tydperk deur God bepaal en uitgemeet. En wat so wonderlik is van die boek Openbaring, is dat die Messiasryk wat kom, wat ons al van lankal al weet in die Ou Testament. Ek bedoel, die Ou Testamentse profete het al lankal geweet van die Vrederyk wat kom, baie profesie is daaroor uitgespreek. Hulle het net nooit geweet hoe lank dit is nie. En die Nuwe Testament in Openbaring 20, vir die eerste maal in die ganse Bybel, van Genesis 1 tot Openbaring 20, vir die heel eerste keer in die Bybel, word vir ons gesê dat hierdie heerlike, goddelike tydperk wat oor die aarde moet kom, hierdie kosbare tyd van groot vrede op aarde, rustigheid onder al die volke van die aarde, geen oorlog nie, geen duiwel op die aarde nie, maar waar Christus regeer. Dit is 1000 jaar lank. Niemand het in die Ou Testament ooit geweet hoe lank is die tydperk. So Openbaring 20, 6 maal beskryf vir ons, dit is 'n periode, 'n uitgemete periode van 6000 jaar. En hierdie 1000 jaar Vrederyk het die volgende kenmerke. Dit is 'n teokratiese wêreldregering. En hoekom ons sê dis 'n teokratiese wêreldregering, is omdat God gaan deur sy seun Jesus Christus op die aarde regeer. Dit is die vervulling van Lukas hoofstuk 1, van Jesaja 6, Jesaja 9 en Jesaja 32, waar Christus op die aarde moet kom regeer. Al daai profesieë in al daardie hoofstukke word vervul. Daar's nog vele ander. Dit is ook
hierdie tydperk, hierdie 1000 jaar vrederyk, het ook die kenmerk, behalwe vir teokratiese wêreldregering, theos, God regeer, daarom teokraties, onthou, dit is nie autokraties nie, dit is nie demokraties nie, dit is teokraties. Teokraties bedoelende, kom van theos, God regeer. Onthou u, Israel het nie 'n koning gehad, Saul was die eerste koning, en toe hulle by Samuel aanhou hulle koning het, toe sê God, geef hulle koning, want hulle het my verwerp om oor hulle koning te wees, maar in die 1000 jaar vrederyk, dan kom Jesus Christus weer die koning van die konings is, en saam met hom koning Dawid, en hulle sal dan regeer oor die aarde, maar omdat Christus die hoof van hierdie regering is, noem ons dit 'n teokratiese wêreldregering. En Christus se troon sal in Jerusalem gevestig wees, en hy sal in geregtigheid regeer, want dit sien ons in Sagaria 8, in Jesaja 2, Jesaja 24, en Jeremia 23. In hierdie hoofstukke, Sagaria 8, Jesaja 2, 24 en Jeremia 23, dat Christus gaan sy troon in Jerusalem vestig. Volgens Jesaja 2 en Micha 5, sal hy ook groot vrede op die aarde wees. Want onthou, Satan is mos nou gebind vir 1000 jaar. So hierdie tydperk word mos nou gekenmerk deur die afwesigheid van Satan. Ons weet ook dat die hele volk van Israel is in die tyd gered en sal die wêreld evangeliseer volgens die profeseë van Jesaja hoofstuk 12, Jesaja 27, Jesaja 28, Jesaja 40. Al hierdie profeseë, en ons sien selfs in die Nuwe Testament, in Romeine 11 vers 26, van 25 en 26, van die bekering van die hele volk Israel, wanneer die Here terugkeer vir die dag van sy wederkoms. Dis mos nou in hierdie tyd, jy sal onthou die profeseë in die Bybel wat praat van, dan sal die kennis van die Here die aarde oordek, soos die waters die seebodem oordek. Die natuur word gedeeltelik herstel, want ons lees dat daar is harmonie in die diereryk, Jesaja 11, dat die Here gaan die metabolisme op die aarde van die diere verander. 'n Leeu sal nie meer 'n bokkie jag nie, maar sy metabolisme gaan verander en hy gaan gras vreet soos 'n os. En die Bybel is baie duidelik in Jesaja 11 en in Jesaja 65 en Hosea 2 oor hierdie sake. Daar gaan 'n tyd wees van voorspoed op die aarde. Mense sal weer hoë ouderdomme bereik. 'n Man van 100 jaar oud word as 'n kind beskou in Jesaja 65 vers 20 en 23. Nou, dierbares, dan is dit mos nou duidelik dat hierdie Messiasryk sal ongekende seëninge bring vir die volk van Israel. Dit is die tydperk wat hulle so deur al die eeue en millenniums uitgekyk het, wat hulle saam met hulle Messias, saam met die Christus, want dis wat dit beteken, dat die Christus is Messias of dan die gesalfde, waar hulle met die gesalfde koning van God, saam met hom die wêreld regeer, waar Christus self as koning oor die Joodse volk in Jerusalem hoog en verhewe sal wees, die hoofstad van die wêreld. En dan gaan al hierdie profeseë in vervulling kom, wat ons so goed ken in die Ou Testament, van die herstel en die heerlikheid van hierdie komende Messiasryk. Ons praat van hoofstukke Sagaria 8, Jesaja hoofstuk 11, Jesaja 26, Jesaja 27, Jesaja 28, Jeremia 31, Jeremia 33, Joël 3, Amos 9, en ook Micha 7 en Sefanja hoofstuk 3. Al hierdie hoofstukke in die Bybel wat praat in soveel detail oor hierdie Messiasryk gaan in die tyd vervul word. En wat ons eintlik sien is, dat hierdie vrederyk is die vervulling van die Abrahamiese verbond waarin God 'n belofte gegee het aan Abraham se nageslag wat die beloofde land sal bewoon. En dit vervul ook die latere belofte dat die Jode wat in die verstrooiing was weer in hulle land versamel sal word om nooit ooit weer oor die aarde verstrooi te word nie. So hierdie Messiasryk vervul ook die Dawids verbond waar Dawid se troon weer opgerig en bevestig sal word. Die beloftes van die nasionale geboorte van Israel, die redding van die hele Israel, wanneer die Messiasryk gevestig word, dit is vervul. So die millennium, die 1000 jaar vrederyk, bring vervulling aan al die onvervulde beloftes van die Joodse verbonde en die onvervulde profeseë van die Joodse profete oor die volk Israel.